Byna elke kontantnoot wat in 'n bedelaar se hand gestop word, hou hom of haar 'n dag langer op straat. Dis aldus 'n verslag van Solidariteit Helpende Hand wat van DSV bekend gestel is. Navorsers het gesels met talle haweloses en bedelaars en dis volgens hulle bykans onmoontlik vir die publiek om te onderskei tussen diegene wat aan dwelms en drank verslaaf is en die wat nie is nie. Hulle beveel aan dat skenkings eerder gemaak word aan instellings wat mense help om hulle lewe weer op koers te kry. 'N navorsingsverslag oor bedelaars en dwelmafhanklikheid toon haweloosheid is dikwels die laaste stap in 'n reeks traumatiese gebeure. Dit sluit emosionele trauma en verwaarlosing in en die gevolge staan verslawing en armoede. Die navorsers sê wanneer jy by 'n kruising vir 'n bedelaar bloot geld in die hand stop, is dit eintlik so goed jy gee drank of dwelms. Hulle sê hulle studies toon tot 90% van die mense is verslaaf en het ruiterlik erken hulle sal selfs kospakkies of klere verkoop vir dwelmgeld. Die meeste waarmee ons gepraat het, wil so graag ophou. En wat mense dan nie besef nie, ons almal het 'n behoefte om te gee, ons almal wil graag help. Maar wat die publiek nie besef nie, is dat hulle nie die volle prentjie sien nie, dat dit so ernstige en so moeilike probleem is om op te los. Dat die geld wat hulle gee eintlik net daai rehabilitasieproses vir daai dwelmafhanklike nog 'n dag uitstel. Die respondente beskryf hierin hoe ontsettend moeilik die onttrekking is. Dit is regtig waarvan hulle sê hulle wens hulle wil doodgaan. Helpende Hand het daarom nou hulle gee reg veldtog bekend gestel. Hulle sê om bloot kontant uit te deel is dalk maklik, maar nie noodwendig die beste manier om te help nie. Van Helpende Hand se kant af wil nie voorskriftelik wees nie. Ons wil inlig aan die een kant en dan vir mense sê dat hulle denkend moet gee, dat hulle ingelig moet gee, dat hulle moet gee aan betroubare plekke, instansies wat doen wat daardie mense graag gedoen wil hê. Hulle sê ware rehabilitasie is 'n lang proses waar insette en ondersteuning van kenners nodig is. Tannie Helle van Heerden, eNuus, Johannesburg.